Goeiemôre aan almal van julle. Vandag is splinternuwe dag. Nog een dag wat die Here vir my en vir jou gegee het om 'n verskil te maak daar buite. Is dit nie kosbaar nie? Nou ja, vanmôre sit ons hier en ons is dankbaar teenoor die Here vir hierdie dag, die 13de Mei maand. Geseënd, gespaar tot en met vandag toe. Nou ja, vanmôre het ons manne van die woord gehad. As jy in Pretoria bly, kom maak 'n draai by ons man. Elke dinsdagoggend van 6 tot 7 het ons manne van die woord hierso Wingate Park, 'n wonderlike plek. Manne kom van alle kerke af elke oggend en ons recharge en ons begin weer van voor af, net soos 'n battery van jou foon 'n charge nodig het, so het ek en jy elke dag moet ons in die woord kom. Nou ja, so ook hierdie naweek. Absoluut. Ek weet ek het nou al baie gepraat daaroor. Hierdie naweek is jou naweek. As jy ernstig is met God, wil ek vir jou sê, die Here het vir jou 'n verrassing. Daar's iets wat hy vir hierdie naweek vir jou wil sê. Gaan jou hele lewe verander. Alles gaan verander, sê die Here. Nou ja, ek gaan vanmôre vir jou lees uit die Bybel uit wat die Here op my hart gesit het. Ek hoor hierdie woord vanmôre en vanmôre was ek so gebless deur 'n man, 'n jong man wat sy getuienis kom gee daar vir ons. Fantasties. Dit was baie goed. Nou ek gaan vir jou iets lees. Ek is lief vir Johannes. En ek gaan so 'n bietjie paar bladsye spring. Ons was daar by Johannes 6. Ons het nog so baie om te preek. Ons kan die hele jaar preek oor Johannes. Nou, ek hoor die volgende woorde. Johannes 15. Enige iemand wat my ken weet van my gunsteling gedeeltes in die hele Bybel, waar Jesus sê, ek is die ware wynstok. Nou, almal hou van 'n wynstok. Almal hou van druiwesap. Almal hou van wyn. Almal hou van die wyn. Wonderlik, is lekker. Ja, baie mense het opinies daaroor. Nou, Jesus sê, ek is die regte wynstok. As jy nou wil regtig lekker wyn hê, kom na hom toe. Maar moenie net daar kom en drink nie. Hy sê, jy moet by hom ingeplant wees. Nou, ek het 'n baie goeie familielid van my gehad wat jare gelede, hy het plante gemaak. En daai plante wat hy gemaak het, hy het een onderste gedeelte van 'n plant gevat en dan het hy die boonste gedeelte van 'n ander plant gevat en dan het hy hulle binne in daai ene so ingesit en dan okuleer hy hulle. Dit beteken hy het die onderste fondasie van hierdie wortels, maar die boonste vrug is van 'n ander wortel. Hoor mooi, die wortel was van die wynstok. Jesus sê, ek is die ware wynstok en my Vader is die landbouer. En elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem my weg. En elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon, sodat julle meer vrug kan dra. Bly in my, soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra in homself nie, kan hy ook nie in die wynstok bly nie. As hy in die wynstok bly, so moet julle, as julle ook nie in my is nie. Ek is die wynstok. Vers 5. Johannes 15 vers 5. Hier kom hy. Ek is die wynstok, julle die lote. Wynstok, julle is die lote. Hy is die wortel. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug. Want sonder my kan julle niks doen nie. Wie sê amen op daai ene? Ek en jy kan niks doen nie. As jy nou 'n loot vat, jy weet wat 'n loot? Dis mos 'n takkie wat jy afsny van 'n boom. Dis 'n loot. Nou staan hy loot alleen. Hy gaan doodgaan. Maar as jy daai loot vat en jy sny hom so mooi so puntjie soos 'n mespuntjie en dan sit jy hom nou binne in daai plant in, jy okuleer hom en jy maak hom vas. Dan gaan die sappe van die plant binne daai sappe en dan draai die wonderlikste druiwe. Want sonder my kan julle niks doen nie, sê die Here. Ek is die ware wynstok, sê die Here. Julle is die lote. Wie in my bly, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Kom ons bid vanmôre. Here, baie dankie dat U die wortels is. U is die ware wynstok. Ons Vader is die landbouer. Hy kyk na ons. Hy snoei ons. Hy gee ons water, hy gee ons kunsmis, hy sorg vir ons. Maar Here, U is ons wortel in ons Vader se land. Dankie dat U vir ons sorg. Dankie dat ons kan vrug dra deur U. Want Here, ons kan nie uit ons eie uit vrug dra nie. Ons gaan dit nooit maak nie. Help ons om vandag vrug te dra. Dat ons druiwe en ons vrug vandag soet en aanneemlik sal wees vir 'n gebroke wêreld daar buite. Dankie vir die woord. Dankie vir die liefde. Dankie vir die omgee. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Mag jy 'n wonderlike geseënde dag hê. Dankie dat jy ingeskakel het. Ek verstaan dat mense sê dat op YouTube kan hulle nie inkom nie. Ons werk daaraan. As jy dit nêrens kan kry nie, kontak my op my selfoon, nie op my selfoon nie, op my e-posadres dawie.spies@gmail.com en ek gaan vir jou plan maak. Ek is jammer vir die ongerief. Daar's mense wat sê hulle kry nie dit nie. Ek en my seun. Ek is nou nie so slim met hierdie goed nie, maar my seun is baie slimmer as ek. Ek gaan vir hom vra om my te help. Mag jy 'n fantastiese, geseënde, geesvervulde dag hê. Weet dat hierdie Jesus wil so graag hê dat hy met die ware wynstok wees en ek en jy moet maar net in hom ingeënt wees. Jou beste lief voor. Totsiens.